Flipper, die slim vissie. Flipper is 'n pragtige vissie. Hy bly in 'n baie mooi tuin saam met klomp insek en diere maatjies. In die tuin was daar die mooiste blomme en baie vrugtebome. Een van Flipper se baie maatjies was Slakkie. Slakkie het dit so geniet om al die soet blaartjies te eet. Daar was ook pragtige voëls wat die pragtigste liedjies gesing het en die paddas wat die heel dag gekwaak het. Flipper het in 'n groot dam gebly saam met vissies en klomp oulike eendjies. Soos die weke verbygegaan het, het die klein maatjies gesien dat die gras en plante besig was om dood te gaan. Hulle kan nie verstaan hoekom dit gebeur. Die bye kon nie meer styfmeel versamel nie en die slakkies het omtrent niks meer kos gehad om te eet nie. Die skoenlappers, bye en al die klein insekte se kos was amper op en hulle moes gou 'n plan maak om na 'n ander tuin toe te trek waar daar genoeg kos was. Flipper was so hartseer om sy maats so ongelukkig te sien. Hy het besluit hy moet iets daaraan doen. Hy het begin om oulike toertjies in die water te maak. En soos hy die toertjies doen, het daar klomp water uit die dam gespat. Die insekte het Flipper se watertoertjies so geniet. Flipper het toe besluit om dit elke dag te doen. En gou het die gras en blomme langs die dam weer begin groei. Hulle het besef dat wanneer Flipper sy toertjies gedoen het en die water uit die dam gespat het, het die gras en blomme nat geraak. Flipper het al die tuinmaatjies gevra om by die dam bymekaar te kom. Hy het aan 'n wonderlike plan gedink om die tuin te red. Flipper het vir hulle gesê hulle moet saamwerk en daagliks water uit die dam vat om die gras en blomme nat te maak. Die maatjies was so opgewonde oor die goeie idee. Die voëls het klein dun takkies versamel en die goggas het oulike blare bymekaar gemaak. Hulle het klein blaaremmertjies gemaak. Die insekte het die gras, blomme en bome so elke dag nat gegooi. En paar weke later was die hele tuin groen en weer vol lewe. Daar was sommer baie meer kos. Die bome en plante het so mooi gegroei. Klein insekte, tuindiere en voëls het van ver gekom en gehoor van die mooi tuin. Hulle wou ook in die pragtige tuin bly, want die tuin waar hulle gebly het, het doodgegaan van die droogte. Flipper het al die nabye tuine se diertjies vertel van sy goeie plan en hoe om hulle tuine weer mooi groen te kry. En soos die nuus versprei het, het die tuine met damme ook die water gebruik om die gras, bome, blomme nat te maak. Flipper het die tuin gered met sy slim plan en die harde werk van al die klein dieremaatjies wat daar gewoon het. Die tuin was weer vol lewe en almal was gelukkig, veral Flipper. Hy was so bly om al sy tuinmaatjies weer gelukkig te sien.